OFM Sport. Ja. Ek sal net graag iets wil sê wat ek wil uitbring is en dit het glad niks met geen beslissings te doen vanaand nie. Ons kan glad nie kla oor die skeidsregter nie. Maar om so 'n wedstryd te hê waarop soveel op die spel is en daar's nie TMO's nie in hierdie hele kompetisie is iets wat gekyk moet na word. Dit is hier kon vanaand 'n beslissing gewees het met 'n minuut oor wat die Cheetahs miljoene rande kon gekos het. Wat dalk SWD miljoene rande kon kos, wat Boland miljoene rande kon kos. En nou kom ons aan die einde van 'n kompetisie en ons het twee neutrale vlagmanne vir die eerste keer in 'n kompetisie omdat dit 'n belangrike wedstryd is. Daar's ander beslissings in week 3 en week 4 en week 5 wat net so belangrik, wat as daai beslissings anders te kon gegaan het met TMO's en neutrale vlagmanne, dan was die Cheetahs dalk nie in hierdie posisie vanaand nie. Nou met 'n laaste ronde wedstryde, nou word al die stops uitgetrek omdat dit 'n belangrike game is. Daar was agt baie belangrike games voor hierdie gewees. En as hulle hierdie kompetisie wil sien as 'n kwalifiseringskompetisie en met al die finansiële druk wat daarop betrokke gaan, gaan ons moet kyk na maar hoe dit met die dit kan nie so wees met TMO's. Die druk moet van die skeidsregters afgehaal word. Die aanvalstryd gaan julle hê. Hulle sê so, maar dit hang ook af met SuperSport, met URC en hoeveel kameras hulle stuur en al daai tipe dinge. Maar ek dink net dit is vorentoe, daar's te veel op die spel om nie ons moet 'n plan maak, daar moet 'n plan gemaak word. Ek het vorige week 'n lang gesprek met Dion van Blommestein gehad. En ek het gesê dit en dit en dit en dan van daai waar. Hy sê dit. Ja. Wel, as my gevoel is net as hulle dit nie kan doen nie, dan moet ons 'n 14 span Curriebeker speel, dan moet nie 'n kwalifisering wees nie. En as ons dan 'n paar die spanne raak beter, die Valke raak beter, die SWD raak beter, OP raak beter. Daar's een of twee spanne wat nog bietjie kort kom, maar hoekom kan ons nie net teruggaan? Ons haal al hierdie druk van almal af, skeidsregters, spesifiek TMO's en ons kan 'n 14 span Curriebeker speel.